Die slim mense sê, emotion is energy in motion. En as hy loop vassteek, dan word jy siek. Dan kom daar dis-ease in. Toe ek nou 20 jaar gelede hier op Teefontein aankom, ek was baie siek, moeg. En so het hierdie binnelandskap van my wat gevoel het soos 'n afgebrande stoppeland, want dit was so as, dit was so grys. Ek het net hierdie doodse stilte gehad hier waar my hart moet wees. Ek kon nie kontak maak met my hart nie, ek kon nie praat met my hart nie, want daar was rolle en rolle en rolle doringdraad om my hart, want hy het al so seer gekry. Ek wou net almal daar uithou en dit het myself ingesluit. En nooit het ek besef dat my hart het naand 'n spookenergie begin kry. As ek so luister na my hart, dan hoor ek, hy, daar's niks. Ek wonder hoe lewe ek nog. In hierdie afgelope 5 jaar met hierdie ontsettende droogte, het ons gedink soveel bossies is dood. Drie weke gelede het ons eerste reën gehad en nou sien jy, en hier in 'n klein plekkie maak hy 'n groen blaartjie. Net soos daai bossie nooit kan doodgaan nie, net so kan alles in jou binnelandskap nooit heeltemal doodgaan nie. Net soos die bossie, na 5 jaar se droogte, kan jy elke keer opstaan. Daar's niks waarvan jy nie kan opstaan nie. En jy staan nie alleen op nie. Hier is sy, hier is moeder natuur. Sy sê vir jou op die wind, die berg sê vir jou, toe maar my kind, kom, stadig, kom. Kom, ons help vir jou, laat hier moet 'n fontein wees, hier kan 'n woud wees, hier kan lieflike groen bossies wees. Kom, ons kry jou binnelandskap weer aan die lewe. Die opstanding van die natuur inspireer 'n mens om weer op te staan. Dat sy my kan vul, dat sy my weer kan lewe gee. En so daar weer liefde in my hart begin groei. Een van die lekkerste dinge op Teefontein is dat ek nie 'n spieël het meer nie, en die ander ding is skaal. Toe ek nou so baie konsert gehou het, nou is mens maar nou en dan bekommerd of jy nog in jou rokkie pas, het ek elke keer voor ek nou op 'n toer gaan of iets, nou weeg ek my. En elke keer as ek my weeg, het ek presies gesien wat is verkeerd met my. En stadig maar seker het ek bewus geraak van my gewig. My gewig wat niks met 'n skaal te doen het nie. Ek het tonne saam met my gesleep. Tonne ou goed, ou hartseer, ou onverteerde goed. En toe ek nou al hierdie klippe uitgepak het, in die koffers neergesit het en dit goed laat staan het ek gevoel, ek kom al nader aan my unieke gewig.
Hier op Teefontein het die eerste 5 jaar seker 9.330.000 stukke van my gelê. En ek het nie toe geweet dis 'n sterk mens wat sterk genoeg is om te breek nie. Ek het gedink, wel, nou het ek as verloor. Ek het nou uitmekaar uitgeval. Om uitmekaar uit te breek. Dan is jy op jou sterkste, want nou het jy krake. Die groot baas Leonard Cohen sê mos, dis waar die lig deurkom. Dis nie 'n mooi liedjie daai nie. Dis die sterk mens wat uitmekaar uit kan val. En die sterkste mense wat ek ken, kan soos kinders huil. Jy gee daai boompie se water as jou trane. So jy moet elke dag huil. Jy moet elke dag van blydskap ook, jy hoef nie net hartseer te huil nie. Elke dag is daar iets wat jou raak. Gaan maak tyd om die emosies aan die gang te hou, in motion, dat hy gaan deur jou spoel weg is hy, gaan deur jou spoel weg is hy. Dan is jy gesond, jy hou niks iewers hier, wat iewers 'n blokkasie kan maak. Gaan sit by 'n berg, 'n boom, 'n klip, 'n dier, en stort jou uit. Want dit moet uitkom. Ons almal staan op ons tone en trippel om die trane weg te sluk. Want ons moet tog nou, ons het mos nou verstand, ons moet net wys ons is alright. En as 'n mens nou sulke realiteitstelevisie het, soos 'n klein kykie of 'n mooi blom, of iets wat jou hart aanraak, dan is dit soveel makliker om net jou kraantjie oop te dry. Ek is vreeslik lief vir wense. Ek glo nog soos in die ou fairy tales, daar kom die goeie fees en hulle wens iets goeds en ek wens gereeld my geliefdes en myself mooi, sagte dinge toe. En as ek nou dink aan 'n wens wat ek nou sal wens vir die mensdom, soos ek hom vir myself wens, is dat ons harte sal oopmaak, soos 'n blom. Maak dit nie saak wat die mense sê, maak dit nie saak hoe lank die pandemie nog gaan aanhou nie, maak dit nie saak wat gaan ons nog moet deurmaak, hoeveel langer sal ons nog die maskers moet dra nie, hoeveel langer sal ons nog moet vaskyk in skelm mense wat vreeslike goed doen en geld steel. As jou hart oop is jou hart oop. Vir onsself. Jou hart is oop vir moeder natuur, vir die son, vir die maan, vir die genade om 'n hart te hê. En om 'n hart te hê wat jy met moeite moes oopbreek in tye. En teen die tyd dat hy oop is, dan is hy oop. En as jy dan terugkyk, dan sien jy hoe het die hart spontaan, want dis sy werk, is om soos 'n oop blom te wees. En my hart is daai roos, wat net daar sit, so mooi en so sag en so beskikbaar, so daar waar ek daai klein stemmetjie hoor in my hart en my by 'n plek uitgebring wat ek weet ek kan my hart vertrou.
thanks to all of you who helped make this film possible. All of our films are totally crowdfunded. So if you'd like to continue to support us on our journey, check out our Green Renaissance page on Patreon.